ons moet saamstem dat die mens gebore is en verlore is in sonde. Hier is die derde geloofsartikel wat belangrik is, wat fundamenteel is tot die evangelie. Die mens, alle mense, daar word nie een goed gebore nie, nie een kan vir homself help nie. Romeine 3 vers 23 sê, want almal het gesondig. Sê gou almal? Ja, almal sê almal. Sê gou wie almal? Almal, want almal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Nou, ek weet nie wie van julle het al sulke gesukkel met jou rekenaar nie, en dan vraag hy vir jou, is jy seker jy wil restore to the default settings? Nou, default setting is die fabriekverstelling. As jou rekenaar in 'n pak daar aankom en hy is geseel en jy maak hom oop, dan is alles daar default settings, nê? En ek en jy moet verstaan dat ons, ek hou daarvan as dit gebeur, maar jy het geweet het kom, nee. Dat ons default setting, ons fabrieksverstelling is gebrokenheid met die sondeval. Ek en jy word in sonde gebore, ons is stikkend. Ons het op skool altyd gesê op hoërskool, jy stikkend daar. Dit was 'n manier om iemand te beledig. Maar dit is vinnig verby gegaan. Wie van julle het dit gesê op skool? En kyk, dis al die brakpanners en benoniers, nee, ja. Ja, is so, ons het dit gesê. Net 'n grappie. So, ons is allemaal gebore in sonde. So met ander woorde, wat ek nie moet verstaan is, daar is nie eindelijk iets wat ons kan doen om ons self te red nie. Romeine 6 vers 23 sê, die loon wat die sonde gee is die dood. Ok, daarteenoor is die genadegawe wat God gee, is die ewige lewe. In wie? In Christus Jesus. Ons gaan nou praat oor die Here Jesus. So, met geboorte is ons op drie maniere dood. Ons is eerstens geestelik dood. Toe Adam en Eva die tuin het, is hulle geestelik dood. Hulle verhouding met die Here is soveel skade gelei, dat in hulle self kan hulle nie 'n verhouding met God bou nie. Hulle soek soos mense in die donker, maar hulle soek eintlik om hulle vlees te bevredig. En dit was almal van ons. Almal van ons wou maar net eintlik sonde doen. Nou, party van julle was nou nie so sleg soos die ander van ons nie. Party van julle was op 'n mooi manier sondig, maar ons was almal ewe sondig. Ons het hulle illustrasie gebruik baie keer van, is 'n hond wat meer blaf as 'n ander hond, meer hond as die ander hond? Jy moet sê nee, jy moet nie net lag nie, okay. Okay. Hy is ewe hoeveelheid hond. As jy 'n toets op hom gaan doen, as jy die hond se stembande uithaal en hy hou heeltemal op blaf, is hy nog steeds 100% hond. So met ander woorde, net soos ek en jy 100% sondaar met geboorte, al doen ek minder sonde, al het my pa met 'n stok geslaan, elke keer as ek iets verkeerd doen, en ek het in vrees gelewe en niks verkeerd gedoen nie, maak het my nie, ek is nie 'n sondaar omdat ek sonde doen nie, ek doen sonde omdat ek 'n sondaar is. Nou het ek julle die mekaar gepraat, maar gaan kou aan daai ene, okay? So eerstens is ek geestelik dood, tweedens is ek liggaamlik dood. Wie van julle het cholesterol? Sê ek gou op die hande. Okay, 'n paar van julle het. Ek oordeel nie, ek vra hom net. Is daar al die steaks wat ons eet, wat ons so cholesterol. Maar kry waar by Tersius vir jou cholesterol pilletjie. Wie van julle het suiker? Ek wil nog gesien, wie van julle het suiker? Dit is die effek wat sonde op die wêreld gehad het. Hierdie liggaam is stikkend. Dit is nie noodwendig jou sonde wat maak dat jy, dit kan wees, hoor. Nie, maar hierdie liggaam is gebroken, hy gaan doodgaan een of ander tyd, en dit is nie een lekker gedagte nie, maar hoor jy julle, as Jesus vertoef om te kom, gaan almal van julle wat hier sit een of ander tyd doodgaan. So, dis 'n bietjie, okay, kom ons los daai ding, dit is nie een lekker ding om oor te dink nie, okay, so dis ons, liggaamlik gaan ons ook dood, en dan, as daar nie iets dramatisch gebeur in jou en in my lewe nie, dan gaan ons na die dood nog die ewige dood ook vir kry, maak dit sin. Dis op die drie maniere wat ons dood is. En dit is ons default setting. Dis hoe ek en jy gebore is. As daar nie iets gebeur in ons lewe wat dit verander nie, dan is dit wat hoe ons lewe gaan uitspeel. En dit moet ek en jy verstaan, elkeen van ons, en dis die vraag wat ek wil net gou hê, ek wil net die saadjie in jou gedagtes plant, as daar nog nie iets in jou lewe gebeur het, wat een van hierdie drie goed verander nie, is dit die pad waarop jy op pad is. Dis die pad, jy is op pad na die ewige dood toe.